Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat is die doel van 'n anker in 'n skip? Wel, daar is eintlik twee doele. Die eerste doel is om te keer dat die skip wegdryf. Die tweede doel is om stabiliteit vir die skip te gee tydens 'n storm. Dit word 'n seeanker genoem. Nou vir dieselfde redes hoekom 'n skip 'n anker nodig het, het ek en jy hoop nodig. Hebreërs 6 vers 18 en 19 sê, om vas te hou aan die hoop wat voorlê, en ons het dit as 'n anker van die siel. Die woord sê dat hoop is die anker vir ons siel. Wanneer ek en jy hoop verloor in die storms van die lewe, het ons 'n neiging om weg te dryf van alles wat belangrik is. Ons dryf weg van ons drome, ons doelwitte en selfs weg van mense af vir wie ons omgee en lief is. Wanneer die storms van die lewe kom, kan dit so maklik gebeur dat ons hoop soek in alles anders behalwe in God. Werklike hoop word nie gevind in enigiets anders as in God nie. Moet nooit jou hoop in enigiets sit wat van jou af weggevat kan word nie. Om 'n kind van God te wees, vrywaar jou nie van storms nie. Maar as jou hoop in hom is, sal hy jou anker wees wat sal keer dat jy wegdryf in gevaarlike water in en wat stabiliteit in jou lewe sal gee tydens 'n storm. Matteus 28 vers 20 sê Jesus: En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Dit beteken in al die seisoene en deur al die storms. Jesus is ons enigste hoop. En wanneer jou hoop in hom is, is hoop die anker vir jou siel. Hoop in die wêreld se oë beteken ek wen so. Maar hoop in 'n kind van God se oë beteken ek weet so. Here, help my om nooit my hoop in enigiets anders te sit as in U nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.